Die SA Gallas het die naweek weer in Kaapstad aangeland na maande ter see en selfs 'n paar dae se vassit in die Antarktiese ys. Die 50ste oorwinteringsspan en verskeie ander wetenskaplikes wat die afgelope paar maande navorsing op die ysvasteland gedoen het, is met familie en vriende herenig. Een van die gelukkigste reunies op die kaai was waarskynlik die van Will Esterhuizen en sy meisie, Lorraine Visser. Esterhuizen was sedert December by die Suid-Afrikaanse basis doenig met 'n windkragprojek van die Universiteit van Stellenbosch. Na 3 maande se beplanning, heeltyd met 'n ring in sy sak, het hy Lorraine met sy terugkeer gevra om te trou. Hoe voel jy oor die gebeurtenis? Geskok, excited en just net out of this world. Dis praat nie wat ek verwag het nie. Ek en ons het al daaroor gepraat, dis net snaaks op enige iets, maar wow, amazing. So jy het nooit die gevoel dat hy vir jou gevra het, jy daar gestaan het by hom? Toe ek gestap het en gesien net hy kom en niemand anders kom, het nie verwag die sexy bietjie. Wat gaan nou gebeur? Het jy die boksie uit, want jy sê ek het soos toe gekryp het op jy. Ok, so jy is obviously baie blij dat hy nou terug is. Ja. En wat is jy volgende? Gaan jy bykie op vakantie? Gaan jy bykie tyd alleen saam spandeer? Wel, ons het een spa package wat ons nou eerst wil gaan doen. En well, obviously, nou gaan ek beplan om iets te gaan doen, om bykie weg te gaan, om alles te celebrate, dat hy terug is, verloving. Ja. So baie goeders. So dit is nou lekker opwindende tyd in jy leven? Baie.